Gedigloos. Geskryf deur Almarie Truter. Die wind fluister om my huis. Ek wou vandag 'n gedig skryf oor die lewe, oor bitterheid, oor die akku's te mooi. Maar dag het met krag op die grond geval en gesplinter in wispelturige kronkels in die wind. Mense het begin praat, het my oë oopgemaak vir moontlikhede ongekend. Die vreemde voel opeens bekend. En ek het gegroei en gegroei tot verby die son, verby 'n ewig onbereikbare horison, tot waar ek kon vat aan my hart se vrae. Daar het ek stil geword en poëtiese woorde in 'n bodemlose put gestort, sodat ek kon luister, werklik kon hoor. Vanaand poog ek toe weer om 'n gedig te skryf, maar kies toe om nog 'n wyle te verwyl hier waar stilte en chaos in perfekte harmonie in mekaar se skaduwee skuil. Gelees deur Margaret Bennett.